Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons, vers 7 tot 13 Januarie. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jy vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. En al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sourvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God Deuteronomium 28 vers 1 en 2 Kom ons begin met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek en waars vandag gaan kyk na vrae vir bespreking wil ek bid Here asseblief dat dit ons insig sal gee in U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai goeiemôre, baie welkoms by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Vrydag 13 Januarie vir verdere studie. Het hulle aanhaling hieso uit Testimonies for the Church en um, gaan lees dit gerus. Ehm um, um, en ek gaan nou net die aanhaling lees wat hieso aan die begin van ons lesie is. Nie? Ek gaan sommer dadelik gaan ons vra vir bespreking toe of ons vra vir bespreking. Nou die eerste vraag is uh dit was al gesê dat indien alle adventiste getrou hulle tiendes sou betaal het ons kerk meer as genoeg geld sou gehad het om vir alles te betaal wat nodig is om die boodskap te versprei. Wat doen jy met betrekking tot die betaling van tiendes en offergawe om die kerk te help om dit te doen waarvoor die kerk geroep is om te doen? Nou dit is natuurlik 'n persoonlike vraagie. Sodra tiende is 'n saak tussen jou en die Here. Maar dit maak nie die plig wat ons teenoor God het enigsins minder nie. Daar's baie denominasies wat glo jy hoef nie tiendes te gee nie. Maar naderis in die Bybel sê dit dat dit afgeskaf is nie. Dit sê nie dat dit behoort aan God, dis God se eiendom. En baie keer voel mense dat ja, maar daar's miskien korrupsie in my konferensie of of hulle werk nie reg met die geld nie. Ehm um, wat ons ook onthou toe God gesê het vir die Fariseërs ehm um, gee aan die keiser wat hom toe kom en gee aan God wat hom toe kom dit was die keiser van Rome geweest en hulle uh, was 'n heidense nasie geweest en tog het diere gesê gee aan hom wat hom toe kom en dit het van die Joodse volk wat baie korrup was die bestuur wat die finansies bestuur het was korrup geweest het hy nog steeds gesê Gee aan God wat God toekom. So ongeag wat die mense daarmee doen, God sal wel die regte ding laat gebeur. Solank ons ons tiendes gee, tiendes gaan nie net oor die geld en wat met die geld gaan gebeur nie. Ehm um, dis speel definitief ook 'n belangrike rol, maar dit gaan meer oor die feit dat ons in ons harte God vertrou en dan tiendes nou na terugbring. Natuurlik, hierdie sê praat van die betaling van tiendes en offergawe. My ma het my altyd geleer jy betaal nie tiendes nie, jy gee tiendes. Dit is iets wat jy terugbring na God toe wat aan God behoort is. 'n Rekening wat jy betaal of iets nie. En ek dink daai konsep sal ook baie uh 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 bietjie duideliker maak. Dit is nie iets wat ons moet betaal. Jy kan ook kies om dit te betaal nie. Dit is God se eiendom. En jy bring dit net terug na hom toe wat hy aan jou toe vertrou het. En ehm um, ja, uh, uh dit gaan meer oor Uh, uh jou jou verhouding met die Here en die feit dat jy God vertrou dat hy vir jou sal sorg. Die feit dat jy hierdie gee van jou tieners en jou offergawe is basies so 'n belydenis dat jy sê God is in beheer. Uh die feit dat ek kan werk is omdat God my die krag gee om te werk. So die gee van tieners en offergawe gaan nie oor geld nie, ek meen. Al die rede hoort aan God. Dit gaan nie oor die geld nie. Dit gaan oor die beginsel van die saak. Ehm um, dat ek God vertrou, dat God regtig Here van my lewe is en daarom doen ek wat hy van my vra. Ongeag. Kom ons gaan na vraag 2 toe. Vraag 2 is dink nog meer oor hoe belangrik ons keuses en ons optredes in ons verhouding met God is. Hoe kan ons die vraagstuk van werke en gehoorsaamheid wat natuurlik tiene betaling en goeie redmeesterskap insluit voorhou sonder om in die stryk van wettiesheid verstringel te raak Nou weer eens gaan dit hierso oor hoekom gee jy wat is jou rede wat jy gee kom dit uit jou hart uit want ons lees hierso in ehm uh, 2 Korintiërs 9 vers 7 Waar dit praat van die offergawe. Hier praat nou nie van die tieners nie, maar die offergawe. Dit sê dat elkeen gee soos hy of sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige geewer lief. So 'n mens moet nie iets doen omdat die Bybel sê jy moet dit doen nie. Jy moet dit doen omdat jy lief is vir die Here, omdat jy 'n blymoedige geewer is, omdat jy aan die Here eh uh, lof en eer wil bring. En ek dink dis waarna ons moet kyk. Ons moet die doel om vir die Bybel so sien. Ons moet die doel omdat ons lief is vir God en hy dit graag van ons wil hê. Vraag 3. Gesels oor die vraag aan die einde van Dinsdag se studiegedeelte met betrekking tot alwas of is ons getrou? Ons nogtans swaar tye beleef. Hoe kan ons dit verstaan wanneer dit gebeur en hoe kan ons voorkom om gemoedig te voel wanneer dit gebeur? So kom ons heraan ons net weer aan Dinsdag se vraagonder wat sê uh maar hoe leer ons gedierde in moeilike finansiële tye om op God en in sy beloftes te vertrou wanneer terwyl ons poog om getrou te wees, die skure en die vaatjies nie vol is nie. Onthou ons het toe gekyk na Habakuk 3 vers 17 wat sê alhoewel die vrye boom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie. Die dragh van die oulyfboom sal te leer staan en die sailene geen voedsel oplewer nie. Die klein veerie kraal verdwyn en geen beeste in die in die stalles sal wees nie. Nogdan sal ek jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my hou. So die vraag is, hoe doen mense? Hoe kry mense dit reg? Soos so die vraag hierso: Hoe kan ons dit verstaan wanneer dit gebeur en hoe kan ons voorkom om gemoedig te voel? wanneer dit wel gebeur. Ons lees in Romeine 5 vers 3 tot 5 die volgende sê: En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrykkings, omdat ons weet dat die verdrykking leidsaamheid werk en die leidsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop en die hoop beskaamlik omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. So die Here volledig voorsien in ons aardse besittings nie maar ook en dit wat ons kort kom in ons geestelike lewe. Net partykeer is dit nodig om iets in ons reg te stel, om iets in ons te herstel want ons word weer terugherstel word in die karakter in die beeld van God. Gaan is dit nodig partykeer om deur verdrykkings te gaan? Want verdrykkings gaan leidsaamheid bewerk. Leidsaamheid beproefdheid en beproefdheid gaan ons hoop bring. So miskien is daar iets wat die Here aan ons wil werk. Hy is definitief besig om in ons te werk om ons nie net eh uh, volledig te maak in hierdie lewe en nou en in ons aardse besittings nie, maar ook om ons volledig te maak vir die hiernamaals waarop ons hoop natuurlik lê. Kyk hoe mooi stel Jakobus 1 vers 2 3 en 4 dit. Ons lees Ag het louter vreugte my broeders wanneer julle in allerlei versoekinge val omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lyeidsaamheid bewerk maar die lyeidsaamheid moet tot volle werking kom sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie Ek wil graag afsluit met Psalm 91 wat 'n pragtige Psalm is en uh, Algoe week se se studie afsluit met dit. En hy spreek van so mooi oor die vertroue wat ons in die Here kan hê. He, sy sorg, sy beskerming wat hy beloof dat hy oor sy kinders sal hê of sal hou. Psalm 91 vers van vers 1 lees. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit er die net van die voelfanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, en onder sy vleuel sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n panseer. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die dag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie opkom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U Here is my toevlug, die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hy sal jou op die hande dra sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van daar sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons wil U loof en prys en ons wil vir u dankie sê Here dat u altyd getrou is. In vader soms in die tye wat ons ontrou is, is u nog steeds Here daarop uit dat dit met ons sal goed gaan. Want u woord sê u laat dit reël op goeies en op slegtes. En Here baie keer was ons sleg geweest en u het ons tot hier gebring Here deur u goedheid, deur u genade. Maar nou roep U ons. Here dat ons U moet vertrou. En dat ons ons vertroue aan U moet wys deur gehoorsaamheid. Jy mos hier ons harte word maklik gesteel deur die wêreld en al die verleiding daarin. En dit word partykeer gewys deur die gee van ons 10% as offergawes. Soos wat U woord sê maar in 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 Malagi gee die hele 10e beptyk keer hou ons terug. Here ons besef nie altyd ons steel van U nie. Hemelse Vader, vergewe asseblief. Help ons Here om U te vertrou om die volle tiende en offergawe te bring. Hemelse Heer sodat U werk klaar gemaak kan word deur die getrouheid van 'n God wat sy seun vir ons gegee het. Deure die getrouheid wat gewys word in die kinders van God. Die feit dat hulle hy hulle harte aan God oopmaak en God vertrou en alles aan U toevertrou. Jy Moses, Vader, U plan van verlossing is ver bo ons verstand, maar ons weet dit is volmaak. Help ons, Here, asseblief om getrou volgens U plan van verlossing te leef. Want die groot stryd, Here, is besig om tot 'n einde te kom en U werk moet klaar gemaak word. Ons bid, Here, asseblief, help ons om getrou te wees. In Jesus se naam. Amen. By dankie die leersels en geskakkeling vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk seën.